grootmaker te kon kom sê, ons trek vandag ons skoene aan en ons vat ons swaard en ons gaan veg vir Jesus. Here, dankie vir personeel, Here, wat elke dag so 'n groot verskil maak in kinders se lewens, en dankie dat u hulle ook gebruik. Here, en ek wil vir u baie dankie sê vir 1300 awesome kinders in hierdie skool wat vir ons ook elke dag ietsie van u leer. Here, dankie dat ons as 'n familie hier saam gesmee kan wees. Dankie vir u grootheid. Dankie vir u genade. Here, en ons as Osies kom vandag sê, ons kom staan vir Jesus. Ons gaan uitgaan en ons gaan elke dag nie net sê ons is 'n leefflitslig nie, maar 'n flitslig met batterye wat 'n verskil maak in die wêreld daar buite. Dankie vir die groot voorreg om kinders van Jesus te mag wees en om deel van u groot familie te mag wees. Ons dank en ons loof u, en mag, soos wat hierdie wind waai nou, Here, mag u Heilige Gees letterlik kom en deur ons waai sodat ons 'n groot verskil gaan maak vir Jesus. Amen.